never and never again shall it be that this beautiful land will again experience the oppression of one by another. Klip in die bos, welkom, dis Chester Williams. Vandaag is het die 27 april, Vrijheidsdag, waar jy die geleentheid gehad het in 1994 om te kan stem. Ons is hier op die plein van Woester, een van Woester's grootste, kenmerkendste plek. Achter mij is onze welbekende Nelson Mandela, een van ons groot icone, wat nou al afgesterf het, maar ons is dankbaar vir hom rol wat hy ook in ons land vertolk het. So ons gaan vandag so 'n bietjie in die strate invaar waar ons 'n paar mense gaan voorkeer vra en net luister waaroor gaan hierdie spesifieke vakansiedag, Vryheidsdag. Wat het gebeur daai dag in 1994? Wat het gebeur die 27ste April toe ons daardie geleentheid gekry het? My name is Abongile and I stay in Zoletemba from Worcester. And this day means that it's a day where youth usually gets their freedom, because in their olden days before 1994, there were apartheid days, so there were no freedoms for black people and colored people. Only white people were free to do anything they want to do. So this day means that everyone in South Africa have the right to do anything they want to do. Eerstens, dis Vryheidsdag. Dis baie jare terug was het ons nou apartheid geweest, nee. En Mandela hulle en die mense het beklei vir ons vir hierdie dag, sodat ons as mens vryheid kan het om te loop waar ons wil, te gaan waar ons wil. En ja, dis actually 'n goeie dag, want ons sal nie so kon geloop het soos ons wil, enige plek waar ons wil. He. Wat beteken Vryheidsdag vir u as individu? Ek is Hazel Streyers. Vryheidsdag is vir my, vandag kan jy maak en besluit en doen soos jy wil. In die verlede kon jy nie so gemaak het. He. En ek is... Well, sinds 1994 het dinge vir ons as gemeenskap, het dit baie deure oopgemaak vir ons jong mense, selfs vir almal oor die breedspektrum van jou gewone huisvrou tot jou gewone blue collar ou, het vryheid gekom en ons mense baie geëkoop. En ek soos glo dat ons mense moet die geleentheid gebruik, die vryheid wat gegee is, het daar ook 'n verantwoordelikheid in. En ek glo dat as ons die verantwoordelikheid vat vir ons dade, dan sal ons meer bereik as net ons vryheid wat ons voor geveg het voor 1994. Ek sê baie dankie, Norman Goliath.